huis waar my heiland boet. Kniel ek daar neer met een bang gemoed, daar vind ek reiniging in sy bloed. Eer is sy, sy naam, eer is sy, sy naam, eer is sy, sy naam, daar vind ek reiniging in sy bloed. Eer is sy, sy naam. Nou is ek vry van my sonde en skuld, Jesus my Heer het my straf vervul, daar by die kruis bring ek hom hulde. Eer is sy, sy naam, Eer is sy, sy naam, Eer is sy, sy naam, daar vind ek reiniging in sy bloed. Eer is sy, sy naam. Dierbare Jesus, hy red ook my, hy maak ook my van my sonde vry, en met sy liefde bly hy nabij. Eer is sy, sy naam, Eer is sy, sy naam, Eer is sy, sy naam, daar vind ek reiniging in sy bloed. Eer is sy, sy naam. Eer is sy, sy naam, Eer is sy, sy naam, daar vind ek reiniging in sy bloed. Eer is sy, sy naam. Kom tot die water so ryk en soet, werp jou dan neer aan die heilands voet. Word vrygemaak deur sy dierbaar bloed. Eer is sy, sy naam, Eer is sy, sy naam, Eer is sy, sy naam, daar vind ek reiniging in sy bloed. Eer is sy, sy naam. Ek groet in die kostbare naam van ons Here Jesus Christus en ons gaan een skrifgedeelte lees hier uit Jesaja 53 en ek lees vir ons uit die ou vertaling, die 1953 Afrikaanse vertaling, Jesaja 53 vers 4. Nogtans het hy, dit is Jesus, ons krankhede op hom geneem en ons smarte, wat beteken ons siek, in die Nieuwe Testament aangehaal uit Matteus 8 vers 17, die het hy, Jesus, gedra, maar ons het hom gehou vir een wat geplaag, deur God geslaan en verdruk was. Maar hy is ter wille van ons oortredinge deurboor, ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. En die straf wat vir ons die vrede aanbring, was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Paasnaweek is die naweek wat die geskiedenis en die loop van die wêreld verander het. Paasnaweek gaan oor Christus wat gekruisig is, Christus wat sy lewe afgelê het. Dit gaan oor die bloed van Jesus, dit gaan oor die kruis van Jesus, dat hy gesterf het in my en in jou plek en kom herstel het en kom reg maak het alles wat verkeerd gegaan het in die tuin van Eden. Hierdie wonderlike Here Jesus, die liefling van die Vader, het gekom om my en jou sonde te kom wegdra. Paasnaweek gaan nie oor paaseiers en oor paashassies en oor 'n lang naweek oor kerryvis en of een of ander tradisie wat mense het, 'n vreeslike partytjie houery en 'n wegbreek en 'n lui lekker lang naweek nie, maar het gaan oor die Seun van God wat sy lewe kom aflê het vir my en vir jou. Hoe belangrik is die kruis gebeure en hoe belangrik is die kruis? Paulus
sê in Galasiërs 6 vers 14, ek mag nooit roem behalwe in die kruis van ons Here Jesus Christus, deur wie die wereld vir my gekruisig is en ek vir die wereld. In 1 Korintiërs 2 vers 2 skryf hy aan die Korintiërs en hy sê, ek het my voorgeneem om niks anders onder julle te weet as Jesus Christus en hom as gekruisigde. Wat wil sê, ek kom om geen ander boodskap te preek nie. Ek gaan oor niks anders preek nie. Ek het geen ander boodskap as die kruis van Christus Jesus en Christus Jesus wat gesterf het as die gekruisigde. Dis die kern van die evangelie. Dis die manier waarop ons gered kan word deur geloof in die kruisdood van Jesus in my en in jou plek. Galasiërs 3 vers 1 sê Paulus aan die Galasiërs, Christus wat voor julle oë afgeskilder is as onder julle gekruisig. Hy sê, toe hy daar gepreek het, was het so goed soos 'n skildery wat hy voor hulle oë gemaak het, om te wys hoe dat Christus Jesus gekruisig is. Dis waaroor Paasnaweek gaan. Dr. Isaac Burger het by geleentheid gesê, dis vir hom baie tragies, as hy by gemeentes kom, en daar is nie eers een lied wat hulle kan sing oor die kruis of oor die bloed nie. Dis al hierdie oorseese mooi wysies en verhewe musiek, maar daar is niks van die bloed en niks van die kruis van Jesus. Paasnaweek het sy ontstaan en sy begin in die boevertrek toe Jesus die laaste avondmaal met sy disippels gevier het. Daar in Johannes 13 vers 21 is dit eindelijk baie hartseer en baie tragies. Toe Jesus dit gesê het, het hy in sy gees ontsteld geword en getuig en gesê, voorwaar, ek sê vir julle, een van julle sal my verraai. Te dink uit daardie binnekring van Jesus, die mense wie hy vertrou het, hulle wat mekaar vertrou het, hulle wat veronderstel was om in team saam te lewe, dat een al lank al beplan het, hoe dat hy Jesus gaan verraai. En Jesus het in daardie nag die verraaier se voete gewas. Een van hulle sou Jesus verloon en Jesus het ook Petrus se voete gewas. Kan jy dink wat was in die hart van Jesus toe hy die brood gebreek het saam met hulle en hy daaraan gedink het, so gaan sy liggaam gebreek word, verbrysel word volgens Jesaja 53 vers 10 en vers 5. Toe hy die beker omstuur en sê, drink almal daaruit, dit is my bloed, het hy gedink aan die volgende dag, wanneer sy bloed sou blink in die sonlig. Nadat hulle die loflied gesing het, singende het Jesus die kruis tegemoet gegaan, het hulle daarvan af vertrek, van die boevertrek af, en deur die Kidronvallei moes stap, om uiteindelik by Getsemane te kom, met sy olyfbome waar Jesus gewoond was, om te bid. Kan nie dink, daar kruis hulle, stap hulle verby, by die Absalon gedenkteken. Wat sou in die gedagtes van Jesus gewees het, toe hy dit raak gesien het? Hy het daaraan gedink, die seun wat sy vader David mishaag het, maar hy die seun van God wat sy vader in alles behaag het en in alles verheerlik het. Die stem, die luisterryke stem uit die hemel wat gesê, dit is my geliefde seun in wie ek wel behaag het. Absalon sterf aan die takke van 'n boom en Jesus sou sterf op die dwarsbalke van 'n boom. Getsemane, die plek waar Jesus alleen in die nag moes worstel, hy het letterlik bloed gesweet, sê Lukas 22 vers 44. Dit is nie 'n unieke gebeurtenis, alhoewel dit buitengewoon is. Daar is gevalle bekend waar mense, toe hulle 'n doodsvonnis kry, hulle sweet geword het ook soos bloeddruppels. Voordat mense tereggestel is, het hulle ook gesweet dat het lyk soos bloed wat uit hulle poree uitkom. Ons sê dit is goed dat ons nie die toekoms ken nie. Maar Jesus het die toekoms geken en geweet wat vir hom wag en dis die hele rede waarom hy so benoud was en beangs was, want hy het geweet dat die spykers sou deur sy hande klief en deur sy voete en die katshoue sou sy rug oopruk. En daarom het hy beangs en benoud geword tot die dood toe.
Jy moet weet, God het net een plan gehad. Sy seun moest sterf vir die sonde van die wereld. Daar was net een plan A en nie een plan B nie. Sou Jesus misluk, sou daar geen ander uitweg vir die mens wees as om een verskrikkelijke dood te sterf vir ewig en altyd verwyder van God. Maar loof die Here, Jesus het gegaan tot die einde toe. In sy mensheid het hy teruggedeins en was hy vreesbevange. En kom ek lees vir ons net hier een skrifje of wat in Markus 14 vers 35 en vers 36. En toe hy een bietjie verder gegaan het, is nou Jesus in die tuin van Getsemane besig om te bid. Val hy op die grond en bid dat as dit moontlik was, die uur by hom sou verbygaan. En hy sê, Abba Vader, alle dinge is vir u moontlik. Neem die beker van my weg, nogtans nie wat ek wil nie, maar wat u wil. In sy mens, sy duin, sy terug, net soos wat ek en u ook mens is. En ons kies altyd eerst die makkelijkste take van die dag, en dan sal ons by die moeilike take kom, en ons sal eerst sê, ach, kan ek nie maar eindelijk om dit gegaan het nie. Jesus was volkome mens en daarom kon hy die mens met God versoen. Hy was ook volkome God, sodat hy God met die mens kon versoen. En na sy mensheid het hy teruggedeins vir die verskrikkelike verskrikking wat op hom gewag het. By geleentheid kuier dokter Isaac Burger by ons aan huis en eet ons saam. En terwyl ons eet, vra hy vir my die volgende vraag. Piet, wat dink jy, hoeveel mense was daar wat vir Jesus kom gevangen neem het? Ach, en ek skat toe maar so'n getal, en ek sê, ek skat seker so'n 30. En hy sê vir my, hy het ook so gedink, totdat hy 'n diep studie gaan maak het, en gesien het dat dit was 'n afdeling soldate. 'N afdeling is 1/10 van 'n legioen. 'N legioen is 6000. Dus 1/10 van 6000, 600 soldate het gegaan om Jesus gevangen te neem. Maar het was nie net die 600 nie, daar was ook nog die tempelpolisie by. So kom ons sit nog 100 mense by en dit gee vir ons 700 mense wat een man moes kom arresteer en vang. En die ligte het die hele gebied verlig toe hulle aangekom het na Jesus. Judas het geweet, hierdie man kan jy nie sommer so makkelijk vasvat nie. Hy was saam met Jesus en hy het alles gesien. Hy het gesien hoe hierdie Jesus op die water loop. Hy het al die wonders en tekens van Jesus gesien. Hy het gesien hoe dat Jesus dooi is opwek. Hy het gesien hoe dat Jesus die siekes gezond maak, die storm stil maak, 5000 manne voet, water en wijn verander. Die duivels het geskrou en geskree in sy teenwoordigheid en toe hulle hom wou doodmaak en van die kraans afgooi, het Jesus tussen hulle deur gestap. Jesus het homself oorgegee en hulle het hom nie regte gevange kon neem nie. In Johannes 18 vers 4 tot vers 6 word beskryf hoe het hulle Jesus gevangen geneem het. En toe hierdie skare van 700 mense naby kom, het Jesus gesê, wie soek julle? En hulle het gesê, ons soek Jesus van Nazareth. En hy sê hierdie woorde, dit is ek. Die Grieks, ego eimi, is dieselfde as in die Ou Testamentiese Hebreeus, waar God homself aan Moses geopenbaar het en gesê het, ek is, het jou gestuur, Yahweh, die verbondsgod. En toe die mense het hierdie woorde hoor, het hulle agteruit gegaan, sê die Bybel, en op die grond geval, soos 'n doodskoot, het het hulle getref, soos bomskok uit die hemel uit, en hierdie mense het gelê. As Jesus wou, kon hy toe ontsnap het, maar hy het dit nie gedoen, nie geliefdes, want hy het homself oorgegee aan hulle. 2 Korintiërs 13 vers 4 sê, dat Christus is uit swakheid gekruisig, wat beteken dat hy het hom vrywilliglik oorgegee. En kan ek vir ons hier een skrifje wat lees, hier uit Johannes hoofstuk 10 vers 17 en vers 18. Daarom het die Vader my lief, omdat ek my lewe aflê om dit weer te neem. Vers 18, niemand neem dit van my af nie, maar ek lê dit uit myself af. Ek het mag om dit af te lê en ek het mag om dit weer te neem.
Jezus het om vrijwillig oorgegee. By geleentheid toe Petrus die swaard wou trek, toe sê Jezus vir Petrus, ek kan die Vader nou bid en hy sal vir my meer as 12 legioene van engele stuur. Een legioen 6000 soos gesê is, vermenigvuldig dit met 12 gee vir ons 72000 engele wat hom sou beskerm en hom sou bewaar en daar die 700 soos niks sou vernietig het. In een nachtse tyd het een engel in die tyd van Hizkia 185000 mense doodgeslaan. As ons hierdie hoeveelheid engele moet by mekaar tel en ons vermenigvuldig dit met die getal wat een engel doodgemaak het, geliefdes, dan het hierdie aarde nie genoeg mense vir hulle om dood te maak nie. Kom ons praat 'n bietjie oor die geeseling. Wanneer ons oor Paasnaweek praat, moet ons net ook een bietjie die pijn weer voel wat Jezus in ons plek gesmaak het. Jezus is 6 keer daar die nacht verhoor, 3 keer voor 12 uur en 3 keer na 12 uur volgens buitebybelse bronne. Voor 12 uur is hy voor die Jode aangekla, voor Annas, Kajafas en die Sanhedrin. Na 12 uur, 3 keer voor die Romeine, voor Pilatus en voor Herodes en weer voor Pilatus. Pilatus het vir Jezus laat geesel, want hy het geweet dat Jezus is onskuldig en op so'n manier het hy probeer eindelijk om vir Jezus los te kry. Dit vertel vir ons dat die geesel, die stokgedeelte, was so 60 cm lang, iets soos 2 lineaal lengtes, min of meer soos 'n sweep, se handvatsel wat ons ken. En die encyklopedie van die Bybel sê, dat daar was 3 rieme aangewees, buiten ander bronne sê, 6 tot 7 rieme aangewees, met stukkies glas en klip en uister. En soms is hierdie persoon regop aan 'n paal vastgemaak, en as hy met hierdie kats geslaan, soms is hy leeg gemaak, hy is voor en achter geslaan in een kaal posisie. En geliefdes, die Jode mag nie meer as 40 houwe geslaan het nie, en daarom lees ons dikwels die gedachte, dat op 40 houwe op een naam, met ander woorde 39 houwe, en sommige mense het gemeen dat Jezus is net 39 houwe geslaan, maar dit is nie waar nie. Die Romeine het nie hierdie wet gehad nie. Hulle kon slaan soveel soos wat hulle wil, so hard soos wat hulle wil, so lang soos wat hulle wil. En hulle het basis hierdie persoon net aan die lewe probeer hou. Hy moet dit net nog maak, totdat hy gekruisig kan word. Onbeperk. Veel het hulle bewussyn verloor. Veel het selfs gesterf onder die geeseling. Daardie geeseling het ten doel gehad om met daardie metaal en daardie harde stukkies wat aan die rieme vast was, die vleis uit te ruk wat soos vishoeke gewerk het, sodat die ingewande uitgepeul het. En wanneer hulle die oproerige skare wou dreig, het hulle gesê, die straf gaan wees geeseling. En dan het die wildste skare uit mekaar gegaan by die vrees van hoe geweldig hierdie geeseling was. Geliefdes, ek glo dat u het moontlik al die film The Passion of the Christ van Mel Gibson gekyk, en ek wil vir u sê, ek beswyk letterlik en figuurlik as ek daarna kyk. So geweldig is die marteling wat Jezus moes deurstaan, en dit is vir my afgryslik om daarna te kyk, en vele mense het ook al gesê, dit is vir hulle ontstellend, dit is verskriklik, hulle kan nie daarna kyk nie. En geliefdes, weet u wat is die ware beswaar teen daardie film? Jezus het baie erger gelyk as wat hulle dit kon maak. Dit is bloot net 'n film, dit is bloot nabootsing. Die man met die naam wat die Jesus rol gespeel het, Jim Caviezel, het vertel dat een hou het om getref. U weet, hulle verdoesel die houwe met plank of wat ook al hulle achter op die ouse rug gesit het. Maar een van die houwe het om regtig getref. En hy was omtrent uit soos een wat neergevel is op die grond van een hou. En Jesus is geslaan, geliefdes, onbeperk. En daarom wil ek vir ons hier 'n paar skrifversies lees, dat u net kan hoor en kan snap waardeur Jezus gegaan het en hoe verskriklik dit was.
Ek lees vir ons hier Jesaja 52 vers 14. Soos hulle al oor u verstom het, so misvormd was sy voorkoms, geen mens meer nie, en sy gestalte was nie soos die van een mensekind nie. Jesaja 53 vers 2 sê, hy het geen gestalte of heerlijkheid gehad, dat ons hom sou aansien nie, en geen voorkoms, dat ons hom sou begeer nie. Kan nie dink, so geweldig, geen voorkoms, nie meer soos een mens gelyk nie. Jesaja 50 vers 6, ek het my rug gegee vir die wat slaan, en my wange vir die wat die hare uitpluk, my aangesig het ek nie verberg vir smaadhede en bespiewing nie. Kan nie dink, Jesus was onder spieg gewees van kop tot toon, afskuwelik, verskrikkelijk. Hier in Jesaja 1 vers 6, kan ons ook een toepassing maak op Jesus se lichaam. Van die voetsool af tot die hoofd toe, is daar geen heel plek aan nie, maar wonde en kwetsplekke en vars houwe. Hulle is nie uitgedruk of verbind met olie versag nie. Dit is ons Here Jesus se lot gewees. Hier in Psalm 129 lees ek ook vir ons vers 3, ploers het op my rug geploeg, soos diep slote, soos voore op die rug van Jesus, geslaan deur daardie katshoue, verskriklik. Hy is geslaan dat hy was soos pulp. Jesus kan ons sê, was 'n papperij gewees. Sy gesig was soos jelly wat uitgehang het. Geliefdes, toe hy daar gehang het, het hy aan my en aan jou gedink. Toe die Romeinse soldaat om beginne geesel het, het hy as ware in sy hart en in sy gees gesê, laat het kom op my, slaan my, want ek dra die sonde van die wereld, ek dra die siekte van die wereld, kanker en artritis en diabetes en noem enige soort siekte op. Genesing is dus my en jou deel. Sonde vergifnis is dus my en jou deel. En daarom wanneer ons na siekte kyk, in anderse lichame vir wie ons moet bid, of in ons eie lichame, moet ons sê, Jesus het klaar betaal, Jesus het klaar gelei, my lichaam het hy bevry. Siekte het geen deel aan my, siekte het geen deel aan jou, wanneer ek vir jou bid. Ek wil die laaste vraagie vraag, wie se skuld is dit, dat Jesus so moes ly, dat Jesus so geslaan is, dat Jesus so gegeesel is, en die antwoord geliefd is die van die sondaars, want hy het ter wille van die sondaars gedoen, dit wil sê ek en u, dit is my skuld, dit is jou skuld, dit is die rede waarom Jesus so geslaan is, ons het as ware Jesus geslaan. Jesaja 53 vers 5, maar hy is terwille van ons oortredinge deurboor, terwille van ons ongeregtighede is hy verbrysel, die straf wat vir ons die vrede aanbring, was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Jesus het dit alles vir ons gedoen, terwyl ons dit eindelijk aan hom gedoen het. Ons is dus eindelijk die persone wat Jesus geslaan het. Jare gelede het ons 'n diens gehou, en ons het 'n lappop daar voor die kruis gehad, en my vrou het gehelp dat ons onderkant die bekleedsel van die rug, het is daar sakkies vastgewerk binnenkant, gevul met kleurstof wat rooi was. En by geleentheid het ek gewys hoe Jesus geslaan sou word met hierdie selfde sambok. En toe ek daar die eerste hou slaan, toe het daar die sakkies gebreek, en het daar die rooi kleurstof deur daar die materiaal gesuiver, en dit het ons harte gebreek, en ons kon besef hoe verskriklik moes Jesus ly, en ons was eintlik die oorsaak dat hy so gely het. Geliefdes, daarom, ons dankbaarheid moet geweldig wees. Ons moet elke dag sê, dankie Jesus, dat u vir my gelei het. Jou dankbaarheid, geliefde, is wat die Here soek. Jou aanneming van sy offer vir jou is wat die Here soek. Kan ek vir ons bid? Here, onse God, ons dank u, ons prys u.
Dit was voor mij. Dit was voor elkeen wat het kom aanneem het. En zelfs nog voor hulle ook wat het niet aanneem nie. Wat het die paasnaweek om lee en om drinken, om sonde doen. Help ons, Heere God, dat ons het met dankbaarheid op niet waardeer. En Heere, dit verder zal vatten, zal uit verspreid en zal verkondig ook aan hulle wat het zelfs niet wil gloeien, wil aanvaren, wil heen nie. Heere, Heere, ons prijs u. Dank u, Jezus. U is geslaan in mijn plek. U het gelei in mijn plek. Ik prijs u tot in eeuwigheid. Mag mijn leven spreek van dankbaarheid. Als ik het bid, Vader, in Jezus' naam. Amen. Bij die geleentheid is daar dalk iemand wat sê, oeh, ik wil hier die Christus Jezus aanneem. Help mij in een oorgawe gebed. Ik wil weet niet om te bid nie, maar ik wil hierdie Jezus leer kennen. Ik ga jou helpen in een kort oorgawe gebed. Sluit je oor daar waar je is en bedoel elke woord. En sê, Hemel Vader, ik kom naar u. In die naam van die Seun Jezus. Red mij van mijn zonde. Verlos mij van mijn zonde. Vergeef mijn zonde. Ik geloof dat Christus Jezus zijn bloed mij was. Ik geloof dat Jezus in mijn plek gesterven heeft. En dat hij betaalt voor mijn zonde schuld. Was mij nou, reinig mij, ontzondig mij. Maak mijn hele leven skoon. Nou nooi ik in Jezus. Kom dier die Heilige Geest en kom woon binnen in my hart. Maak my die kind, skenk my die wedergeboorte. Vat my oor uit duisternis na lig, uit die koninkryk van die duisternis, na die koninkryk van die Seun van sy liefde. Maak nou my gange vast, dat ek die Heere kan dien met alles wat in my is. Werk dier die Geest in my hart uit dankbaarheid, dat Christus ook vir my gesterf het. Ek bid het Vader in Jezus' naam. Amen. Bevrijding het hy gebring.